Allez, patrouillez. Patrouillez. Monsieur Moine. Patrouillez, architecte. Patrouillez. Monsieur Moine. Peperprodukte is wêreldwyd beskikbaar en ek het nou die voorreg gehad om in verlede 'n hele klompie verskillende van hierdie produkte te toets. Almal bied dieselfde funksie. Die verskil is maar net die een brand erger as die volgende ene. Maar hoe weet jy werklik watter een brand die ergste as jy nog nooit dit self probeer het nie? Ons het in die verlede die JPX Jet Protector getoets en ons standpin het gebrand asof dit die einde van die wêreld was vir hom. En natuurlik op die video wat ons vervaardig het, praat die resultate van self. Wat soek jy? Gaan weg! Wat soek jy? Wat soek jy? Ha? Gaan weg hier so! Hier is kokseer. F*** in het brand. Oh. Yes! Ek kan nie my oog opmaak hier, dis. Jo. Die Guardian Angel 3 is nou die kleiner boetie, of kom ons sê kleiner sissie met die pers kleur van hom. Daar's klomp verskillende kleure beskikbaar, maar dit het 'n meer peper inhoud. Dit pas in die palm van my hand, maar dit bring 'n moerse skop as jy 'n aanvaller reg tref. Die Guardian Angel bevat 4 miljoen SHU, dit is die konsentraat van die peper. Dit is genoeg peper om jou van binne af buite toe te brand. Die produk is nog steeds effektief van temperature tussen minus 20 grade tot bo 80 grade Celsius. Baie lande se wettoepassers gebruik die einste produk omdat dit prakties en eenvoudig is om te gebruik. Die Guardian Angel is ook weggooibaar. So met ander woorde, nadat jy die sneller 2 keer ingetrek het, skiet jy al 2 buisies leeg. Dan gooi jy die eenheid weg en jy koop net vir die volgende ene. Dit is so goed ontwerp dat jy 'n 3 jaar waarborg saam met hierdie produk kry. En soos ek gesê het, is pers nie die enigste kleur nie. Daar is 'n hele klompie verskillende kleure beskikbaar. Die Guardian Angel 3 Pepper Spray Gun met sy unieke pyrotechniese aandrywing vervoer die pepperspray deur middel van 'n gasgenerator op 'n afstand van 3 meter teen 'n spoed van meer as 180 km/h. Lig en kompak. Guardian Angel 3 kan in enige posisie afgevuur word, selfs onder die mees onaangename weeromstandighede. Die Guardian Angel 3 bevat 'n vieslike peperkonkoksie. Die pepergel mengsel betree die slijmvliese en geen maskers, sneusdoekies of brille gaan dit stop nie. Sodra jou aanvaller getref het, neutraliseer jou aanvaller vir 45 minute tot 'n uur. Dit gaan jou aanvaller se oë toeslaat swaal. Hy gaan ontsettend baie traan. Hy gaan 'n asemhalingsprobleem ontwikkel. Hy gaan hoes en proes en hy gaan dalk in sy broek ook as jy hom reg tref. Moenie 4 miljoen skouwels onderskat nie. Vir meer inligting oor hierdie produk, kontak vir Arnie Strijders en lees ook die volledige artikel in die Junie uitgawe van Wildplant.